Vandaag gaan we specifiek kijken naar reductieformules. Nou, die woord reductie bedoel ons om te reduceren. En om te reduceren betekent om iets kleiner te maken. Nou, hoe gebruik ons reducering bij trig? Dit is wanneer ons hoeken, wat baie groot is, kleiner maak om dit te veranderen in een scherp hoek in. Zodat ons trigverhoudings kan gebruiken. Want ons kan slechts trigverhoudings gebruiken in scherphoeken. Zoals onze baie groot hoek het, wat groter is dan 90 graden, tot in oneindigen, kan ons hom gaan reduceren om hom een scherphoek te maken. So dit is specifiek waarna ons vandaag gaan kijken. Hoe doen ons dit? Goed, net gauw die definitie van reductieformules. So dit is om trig identiteite wat trigverhoudings van een hoek van enige grootte in termen van trigverhoudings van een scherphoek uit te druk. En als je nou naar hierdie volgende voorbeeld kijkt, sin 180 graden plus theta, waar theta in die geval een scherphoek is, alright, sê nou maar dit was 30 grade, dan was 180 plus 30 grade 210 grade en 210 is ons nou obviously groter as 90 grade. So ons gaan skryf hom dan as 'n reduksieformule, right, sodat ons dit in termen van 'n skerphoek gaan skryf. So in die geval waar theta nie 'n waarde het nie, sal ons sê dat theta moet een scherphoek wees. Okay? Nou, wanneer ons reduceer, alright, wanneer ons nou hierdie hoek, wat as theta scherphoek is, en ons tel 180 graden by, as ons hierdie hoek dan nou gaan reduceer, dan gaan jy altyd jou cast diagram gebruik. Alright? So, dit is baie belangrijk dat jy hom goed ken en verstaan. So, jou cast diagram het ons nou jou vier kwadranten. Goed, wat hier so begin by kwadrant 1, 2, 3 en kwadrant 4. Goed. Nou, 180 grade plus, as jy gaan kyk, hier begin ons, daar is ons 0 grade, dan gaan hy op na 90 grade toe, hy gaan op na 180 grade toe, dan 270 en dan 360 grade. As theta een scherphoek is en ek tel het by 180 graden, beteken dit die hoek gaan in die derde kwadrant lê. En volgens my kaasdiagram is slechts my tan trigverhoudings positief in die derde kwadrant. So dit beteken die antwoord van hierdie gaan wees minus sin theta. As ek vir jou een voorbeeld kan gee met waardes, kom ons kyk na die volgende enetjie sin. 180 grade plus 30. So ek het nou in theta se plek een skerphoekie se waarde gaan instel, 30. Goed, saam gee dit vir ons 210. Ons gaan skryf dit in een reduksieformule van 180 grade plus of 180 grade minus. En ons kan dieselfde gaan doen met 360 grade minus of 360 grade plus as dit een groter hoek was. Goed. Ons gaan precies dieselfde doen, ons gaan sê 180 grade plus lê in die derde kwadrant. Sin se verhouding is negatief in die derde kwadrant, so dit beteken hierdie word minus sin 30. En as jy dit gaan intik op jou sakrekenaar, sal jy sien sin 30 geef jou die waarde van 'n half, wat 'n spesiale hoek is, so dit beteken die antwoord van sin 180 grade plus 30 geef ons minus 'n half. Nou, as jy vinnig op jou sakrekenaar gaan kyk, sin 180 grade plus 30 is 210 grade, en jy gaan kyk wat daai antwoord is, sal jy sien die antwoord is 'n half. So, wanneer ons reduceer, verander ons nie die waarde van die som nie. Ons gaan skryf net hierdie trig identiteit as 'n skerphoek, in plaas van as 'n baie groot hoek. Right, so, wanneer ons om reduceer, jy sal sien, antwoorde is dieselfde. Met ander woorde, sin 210 en sin 30 gaan precies dieselfde wees. Wat beteken daar minus vooraan? Dit sê vir ons slegs in watse kwadrant lê hierdie spesifieke hoek.
Die minus beteken, hy gaan in 'n kwadrant lê, waar sin negatief is. Kwadrant 3 is waar sin negatief is. Goed, kom ons gaan kyk 'n bietjie meer in detail na ons cast diagram. Right? Hierso het ek vir jou geskryf, onthou, jy kry positiewe hoeke en jy kry negatiewe hoeke. Positiewe hoeke word altyd antikloksgewys gemeet vanaf die positiewe x-as. So vanaf hierdie positief gaan hy antikloksgewys, daar is hulle skerphoek weer, sodra hy verby 90 gaan, word hy stomphoek en dan word hy in springende hoek en hy kan om en om en om en om gaan tot enige grootte, tot 'n baie groot hoek met ander woorde. Maar dan kry ons ook negatiewe hoeke. Nou negatiewe hoeke word gemeet vanaf my positiewe x af kloksgewys. So dit beteken as hy in die 4de kwadrant lê, maar hy's 'n negatiewe hoek, kan hy ietsie wees soos minus 30. Goed? So die kwadrante en alles bly presies dieselfde, jou kaasdiagram en alles bly presies dieselfde. In plaas daarvan dat dit nou positiewe 30 hoek was, sou dit nou net 'n negatiewe 30 gewees het. Of as hy in die 3de kwadrant gelê het en hy gaan verby 90, dan sal hy ietsie gewees het soos minus 110 grade. Goed. Maar ons gaan spesifiek na negatiewe hoeke kyk eers in die volgende les. Goed, kom ons kyk gou-gou na ons cast diagram. So belangrik om te onthou by jou cast diagram is jou kwadrante en hoeveel grade elke kwadrant is. So wat ek daarmee bedoel is, ons begin by die positiewe x-as by 0 grade. Goed. Nou indien jy opgaan. So ek meet nou hierso en ek kom tot by hierdie vertikale as, dan gaan dit 90 grade hierso wees. Nou, indien 'n hoek in die eerste kwadrant lê, dan word hy kan enige grootte hoek van 0 tot 90 grade wees. Alright? Kan hy geskryf word as 90 grade minus. As hy verby 90 grade gaan, kan hy geskryf word as 90 grade plus. Hy kan ook in die tweede kwadrant geskryf word as 180 grade minus. In die derde kwadrant kan hy geskryf word as 180 grade plus. En hierdie wat ek dan nou ook los, is dan nou die waarde van die skerphoek. Goed. In die derde kwadrant kan dit ook geskryf word as 270 grade minus. In die vierde kwadrant kan dit geskryf word as 270 grade plus. Maar ook as 360 grade minus. En dan kan, as hy verby gaan, met ander woorde groter as 360 grade hoek, dan gaan hy weer in kwadrant 1 val. So dit beteken hierdie kan ook geskryf word as 360 grade plus 'n skerphoek. Nou belangrik om te onthou, hierdie 90 grade en die 270 grade noem ons ons funksie hoeke. Nou, ons gaan dit ook eers 'n bietjie later meer in diepte na kyk. Koefunksies is afkomstig van ons komplementêre hoeke en komplementêr beteken saam 90. Goed. So ek gaan nou nie in detail daarin gaan nie, maar vir hierdie aktiwiteit wil ek hê jy moet wegbly van 90 en 270 grade wanneer jy gaan reduseer. Jy sal nou sien wat ek bedoel. En slegs ons 180 grade en 360 grade gebruik. Goed. Dan is daar 'n paar stappe wat belangrik is wat ek sommer vir jou gou opgesom het. Hoe reduseer ons? Okay? Jy kan sommer hierdie stappe vir jouself neerskryf en hoe meer jy van hierdie somme doen, hoe meer gemakliker gaan jy raak en dan gaan hierdie stappe baie natuurlik na vore kom. Goed. So stap nommer 1 sal wees, bepaal in watter kwadrant die hoek is. So as ons teruggaan na ons voorbeeld hierbo, ietsie soos sin 180 grade plus theta. 180 grade plus is in die derde kwadrant. So dit is wat ek bedoel by stap 1. Bepaal in watter kwadrant hy is, want as jy weet in watter kwadrant hy is, dan kan jy jou cast diagram gebruik om die teken van die verhouding te bepaal. En die verhouding bedoel ik van sin, kos en tan se verhouding.
So 180 grade plus lê in die derde kwadrant en slegs tanverhoudings is positief in die derde kwadrant. So sin en kos sal dan 'n negatiewe trigverhouding hê. Goed, stap 3. Wanneer jy 'n gekwadreerde verhouding kry, ietsie soos sin kwadraat van 180 grade plus x. 180 grade, derde kwadrant, so sin is negatief in die derde kwadrant, maar omdat dit 'n kwadraat is, word dit tegnies minus sin x maal minus sin x wat positief is. So ons kan 'n gevolgtrekking maak dat enige gekwadreerde verhouding se antwoord altyd positief sal wees. Goed. Stap 4, daar kan jy hom nou gaan reduseer en gaan skryf as 'n skerphoek. So 180 grade plus theta, as dit sin was, dan kan ons hom gaan reduseer deur te sê dit word negatief sin theta. In stap 5, dan kan jy hom gaan vereenvoudig en die som gaan oplos. Onthou, wanneer jy reduksieformules doen en jy vereenvoudige som, moet jy nie vergeet van jou identiteite wat jy geleer het nie. En jy ken 2 en dit is jou tan theta wat gelyk is aan sin theta gedeel deur cos theta en jou cos kwadraat plus sin kwadraat gelyk aan 1. Goed, voorbeeld 1 sê ek vir jou vereenvoudig. Goed, onthou hierdie stappe wat ons nou net deurgegaan het om hierdie stappe baie noukeurig te volg. Goed, die eerste sommetjie. 3 cos 180 grade plus x maal sin 360 grade minus x alles gedeel deur sin 360 grade plus x maal cos 180 grade minus x. Goed. So stap 1, bepaal in watse kwadrant lê die hoek. Goed, so die eerste enetjie. 3 cos 180 grade plus. So jy gaan jou kaasdiagram gebruik. 180 grade plus lê in my derde kwadrant. Cos is negatief in my derde kwadrant. So dit beteken hierdie word negatief 3 cos x as ek hom gaan reduseer. Goed. Die volgende enetjie sin 360 grade minus x. Nou 360 grade minus lê in die vierde kwadrant. Slegs cos verhoudings is positief in die vierde kwadrant. So sin gaan negatief sin x word. Goed. Nou kan ons na ons noemer toe beweeg. Sin 360 grade plus x. 360 grade plus lê in die eerste kwadrant. Al die trigverhoudings is positief in die eerste kwadrant. So hierdie word positief sin x. Goed, die volgende enetjie cos 180 grade minus is in die tweede kwadrant. Slegs sin is positief in die tweede kwadrant, so daai word negatief cos x. Goed. Nou dat ons klaar gereduseer het, nou kan ons gaan vereenvoudig. So onthou, alles bo die lyn is vas met maal, alles onder die lyn is vas met maal. So 'n minus maal 'n minus gee vir my positief, onder die lyn positief maal 'n negatief gee 'n negatief. So die antwoord van hierdie breuk gaan op die einde 'n negatief wees. Goed, hierdie sin x en daai sin x kan uitkanselleer. Daai cos x en daai cos x kan uitkanselleer. Al wat dan nou oorbly is die 3 en die antwoord is dan minus 3. Goed, en daar het ons so pas met reduksieformules 180 grade plus of minus 360 grade minus of plus hulle gereduseer na skerp hoeke toe en hom gevereenvoudig. Goed, kom ons doen gou-gou voorbeeld 2. Goed, sin kwadraat 180 grade plus theta. Onthou, wat het ek gesê van 'n kwadraat? Maak nie saak in watse kwadrant hy lê nie. As dit 'n gekwadreerde verhouding is, sal dit altyd positief wees. So 180 grade plus lê in elk geval in die derde kwadrant. So sin sou negatief wees, maar omdat dit 'n kwadraat is, weet ons minus sin maal minus sin gee in elk geval 'n positief
So hierdie word 'n positiewe sin kwadraat theta. Goed. Plus, so die term is nie vas met maal nie. 180 grade minus is in die tweede kwadrant. Cos is negatief in die tweede kwadrant, maar daar is 'n kwadraat, so dit bly 'n positiewe cos theta. Goed, nou kan ons na die noemers toe beweeg. Dan 180 grade minus, tweede kwadrant, slegs sin is positief, so daai word negatief dan x. Cos 360 grade minus theta, 360 grade minus is in die vierde kwadrant, cos is positief in die vierde kwadrant, so dit word 'n positiewe cos x. Goed, nou kan ek verder gaan vereenvoudig. Bo die lyn sien ek nou sin kwadraat plus cos kwadraat. En as jy jou identiteite baie goed ken, sou jy daai raak gesien het en ons kon gaan skryf dit as 1, want dit is 'n identiteit. Goed. Onder die lyn het ons nou 'n minus tan theta maal 'n cos theta. Nou wanneer jy met tan werk, gaan jy altyd jou identiteite gebruik en dit gaan skryf as sin theta gedeel deur cos theta. En dan sal jy sien daai cos theta staan ons eintlik op 1, so die kosse kan uitkanselleer en al wat dan nou oorbly is sin theta met 'n minus, so die antwoord is dan 1 op minus sin theta. Goed, en dit is dan hoe ons reduksieformules werk.